25 Januarie. Die Heilige Gees is ons leidsman. Hy gee wysheid en verstand. En op hom sal die Gees van die Here rus, die Gees van wysheid en verstand, die Gees van raad en sterkte, die Gees van kennis en van die vrees van die Here. Jesaja 11 vers 2. Naarmate die Heilige Gees die waarheid aan u oopstel, sal u die kosbaarste dinge beleef en u sal daarna hunker om die vertroostende dinge wat aan u geopenbaar is, tot ander te spreek. Wanneer u met hulle in aanraking kom, sal u die een of ander nuwe gedagte oor die karakter en werk van Christus aan hulle oordra. U sal een of ander nuwe openbaring van sy jammerhartige liefde hê vir diegene wat hom liefhet en diegene wat hom nie liefhet nie. Gee en aan julle sal gegee word, want die woord van God is 'n fontein van die tuine, 'n put met lewende water wat van die Libanon afvloei. Die hart wat eenmaal die liefde van Christus gesmaak het, roep voortdurend uit om 'n diepe teug. En naarmate mens uitdeel, ontvang jy 'n ryker en oorvloedige mate. Elke openbaring van God aan die siel vergroot die vermoë om te ken en lief te hê. Die hart roep voortdurig uit, meer van u, en altyd is die Gees se antwoord, veel meer, want dit behaag onse God om te doen ver boor alles wat ons bid of dink. Aan Jesus wat homself vir die redding van die verlore mensdom geledig het, is die Heilige Gees sonder mate gegee. So sal dit aan elke volgeling van Christus geskenk word, wanneer die hele hart vir sy inwoning oorgegee is. Ons Here het self die bevel gegee, word met die Gees vervul. En hierdie bevel is ook 'n belofte van die vervulling daarvan. Dit behaag die Vader dat die ganse volheid in Christus sou woon, en julle het die volheid in hom. God het sy liefde oorvloedig uitgestort, soos stortreëns wat die aarde verkook. Hy sê, laat dit drup, o hemele, van bo af, en laat die wolke vloei van geregtigheid. Laat die aarde oopgaan en laat heil voorkom en geregtigheid. Laat hulle saam uitspruit. En uit sy volheid het ons almal ontvang, ja, genade op genade.